vir die teksvers in Kolossense 2. Paulus skryf aan die gemeente. Hy sê, laat niemand julle van julle prys beroof nie. In alle woorde, laat niemand jou van stryd bring. Laat nie toe op een plek, ek wil vir die ander tekstvers lees, skryf hy, en ek wil het eindelijk maar byvoeg hier. Hy sê aan die gemeente in Rome, wat sal ons van al die dinge rondom ons sê? Wie sal ons skei van die liefde van God? Is het benauwdheid, verdrukking, hongerstoot, enzovoorts, enzovoorts. In alle woorde, die aanmoediging wat Paulus die kerk gee, is hou vas wat jy het. Kry jou focus recht en blijf gefokus. Jy sien in ons leven in tyd waar daar soveel dinge is wat ons focus van ons afbreek. Ons is so besig met allerhande dinge. Ons is so besig met ons bestaan maak, ons leven maak, met ons families, met al die dinge, dat ons in die oog verloor, dat God vir die kerk een prijs gegee. Hy het vir die kerk gesê, julle sal meer as oorwinnaars wees in alle omstandighede. En nou leef mense en sê, julle, ek weet nie, want so onlangs my pastoor, ek weet nie hoe kom my kerk toe nie, want niks verander. Ek wil vanmorgen amper sê ek in die oplossing vir daar die vraag. Jou focus moet reg wees. Niemand sal my prys van my afvat nie. Kom op een mooi gedeelte af. Die Israeliete is besig. Hulle het een geveg teen die Filistyne en al die goed. En terwyl Israel veg, jy ken die verhaal van kinderdae, toe kom die reus Goliath mos tevoorskyn en hy vloek God en hy daag die slagordes van God uit. En die Bybel sê, en die hele Israel, as hy die woorde van die Filistyn hoor, het baie bang geword. En ons leef in die tyd dat die kerk mos bang is. Ons is bang om die waarhede van die woord regtig te sê, want daar is wetgewing in plek gebring wat sekere dinge verhoed dat jy dit nie mag in die openbaar sê. En die kerk van God word aan bande gelê omdat mense die woord verander het en die woord wil weer spreek en die woord kragteloos wil maak. Ek wil vanmorgen 'n verklaring maak. Die enigste handboek wat die kerk tot oorwinning kan lei is en bly die woord van God. Daar is geen ander handboek. Hulle kan boeken skryf, hulle kan theses skryf, hulle kan al hierdie goed skryf, maar die woord van God bly die handboek tot oorwinning. En ek ken die verhaal toe David se pa hom stuur om vir sy broers op die slagveld kos te vat, en hy daar aankom en hy hoor die Filistyn besig om Israel bang te maak, toe vraag, wat gaan hy dan? Is julle dan nie die slagordes van God nie? Is julle dan nie die leer van God nie? Hoekom lyk julle so bang en kruip julle weg? Ag, ons leef in 'n verskriklike tyd, pastoor. Ons leef in 'n tyd waar ek weet nie ons gaan deurkom nie. En Dawid neem 'n besluit. Dis hy wat geskryf het, met my God spring ek oor 'n muur. Met my God loop ek 'n leerwinde storm. Dawid het geskryf, hy sê, die leeu uit die stam van Juda is die een wat sal brul en niemand sal hom stil maak. En Dawid neem 'n besluit, ek gaan Goliat, of ek gaan van Goliat ontslaan. Dit is tyd dat die kerk so besluit. Ons het te veel Goliate wat ons lewens verpes en ons lewens bedruk en ons gebonde hou. Soos ons hier sit vanmôre, is daar bykans in elke lewe, nie ek gaan dit verander, is daar in elke lewe 'n Goliat wat besig is om te keer,
dat jy die oorwinning kry wat jou nou is. Is dit waar? En David sê vir jou, ons vat my na die koning toe. Hy is op pad om Goliat se kop as prys te kry. Maar luister wat gebeur langs die pad. Hy sê terwyl David saam met die manne stap, toe kom sy oudste broer Eliab na hom toe. En hy sê, wat dink jy doen jy? Jy sien, hy wil David se fokus van Goliat afhaal. Hy wil die fokus van die werklike probleem afhaal. En Eliab begin 'n geveg met David hier langs die kant. So'n sideline geveg. Wat dink jy wat doen jy? Jy's vermetel. En hy raak betrokke, of hy wil David laat betrokke raak in 'n ding wat sy oorwinning gaan beroof. Dis wat die vyand met die kerk maak. Dis wat die vyand met my en jou maak. Hy laat ons betrokke raak met goed wat niks met Goliat te doen het nie. Wat ons fokus van Goliat afvat en wat gemaak dat jy die geveg gaan verloor. Vanmorgen terwyl my broer sing, toe sê ek, Here, hier sit mense wat desperaat is vanmorgen vir 'n oplossing. Hier sit mense desperaat vir genesing. Hier sit mense desperaat vir oorwinning. Hier sit mense met probleme wat bykans onmiddellik opgelos moet word. En het moet vanmorgen in die kerk gebeur. Paulus sê, daar is 'n prys vir my en jou. Maar moenie dat die Eliabs in jou lewe jou prys van jou afvat nie. Moenie dat hierdie ouers langs die kant, laat hulle skree, laat hulle praat, laat hulle doen wat hulle wil teen jou. Maar onthou, jy is op pad. Die prys wat vir jou weggebeer is, is die kop van Goliat. Goliat se kop is jou prys. Moenie dat iemand jou van dit beroof nie. Oorwinning, jy's bestem vir oorwinning. Wat sal ons van al die goed sê? Pastoor, kyk na die wêreld rondom ons. Kyk na die ekonomie. Kyk na al die goed. Dit het niks met ons te doen nie. Ons is op pad na oorwinning. Ons is op pad om die prys te kry. Ons raak nie betrokke by wat langs die pad aangaan. Ons probleem is ons luister na te veel stories. Ons luister na te veel invloedsgewende. Ons luister na te veel aandag aftrekkers. Ja, jy kry in die kerk kry jy aandag aftrekkers. Jy kry hierdie ouens wat jou kort aan jou baadjie kry, dan wil jy so 'n bietjie trek, so 'n bietjie agterhou, so 'n bietjie terughou, so 'n bietjie van die pad aftrek. Jy moet jou fokus reghou, want jy en ek is op pad na oorwinning. Elia, en toe ek het lees te wonder, gaan David nou hier betrokke raak. Maar toe ek verder lees te sê, my God, hier is vir die kerk 'n voorbeeld. David het nie sy fokus verloor. Hy sê, al wat David sê, hy sê, wat het ek nou genoem? En hy stap aan. Hy verdedig homself nie. Hy begin nie 'n geveg nie. Hy begin nie 'n stryery nie. Hy mors die tyd nie. Sien, ons mors te veel tyd, man. Ons mors te veel tyd. In ons gebedslewe word skade gelei. Ons Bybelleestyd word skade gelei. Ons toewyding, ons kerkbywoning lei skade, want dis te veel goed langs die pad. Ons sing, He's coming back again. And very, very soon we are going to see our King. Maar ek dink nie ons glo dit werklik nie. Want ons is so besig met nietige dinge, met besigheidsagtighede, dat ons uit die oog verloor het dat Christus vir ons die prys weggebeer het van die oorwinning, van die deurbraak en van die ewige lewe. Wow. David gaan na die koning toe. Hy bly gefokus. En toe probeer die koning sy aandag 'n bietjie afkry. Hy sê daar's nie 'n manier wat jy so gaan weg nie. En hy trek om ons die panser aan. Ons leef ons in die tyd van die pansers. Waar die kerk sy beeld wil verander. Die kerk wil lyk soos iemand of iets anders. Ja, ek kan maar aan en sê, dit is so. Die kerk wil voorgee
dat hy iets is wat hy nie is nie. Dan trek jou panser aan. En weet jy wat doen die panser? Die panser vertraag die pas van Dawid. Dit hinder hom dat hy nie kan veg nie. Ek wil vanmôre iets sê. Die kerk was nooit bedoel om 'n besigheid te wees. Die kerk was nooit bedoel om soos 'n besigheid hanteer te word nie. Maar die kerk is 'n geestelike instelling, gelei deur die Gees, met aan die hoof Christus Jesus self. Dis 'n geestelike instelling en die kerk moet geestelik gelei word. Dis hoekom die kerk sy krag verloor. Ons het te veel pansers aan. Maar weet jy wat doen Dawid? Dawid sê, ek trek. Die Bybel sê, Dawid het die panser uitgetrek. En weet jy wat doen hy? Hy sê, gee my slingervel. O, dat die kerk sy slingervel sal terugkry. Dat die kerk weer, I like the old time singing, shouting, preaching, praying. I like the old time way. Dat die kerk weer die selving en die werking van die gawes van God se Gees in sy binne sal terugkry, sodat die wêreld kan weet ons is God se vegters. Moenie dat iemand jou prys van jou beroof nie. Moenie dat iemand jou fokus breek nie. Die resultate ken ons al. Toe Dawid sy fokus hou, toe staan hy met die kop van Goliath in sy hand. Ag, as 'n ander mooi storie. Israel word omsingel deur die Midianiete. En die Bybel sê die Midianiete was soos die sand aan die see, soos sprinkane, ontelbaar. En daar lê hulle. En Israel is verslaan en verlate. Here, ons is in hierdie wêreld, maar kyk na die aanslag wat teen God se volk kom. Nergens in die Bybel lees ek, of wil ek dit anders te stel, ek lees telke male in die Bybel dat God altyd in die stryd was. Hoekom moes Daniel in die leeukuil gegooi word? God het dit mos toegelaat. Hy kon dit mos keer, maar God het homself aan die omstanders bewys. Hy het vir Daniel in die leeukuil gemaak. Hoekom moes die drie jode in die vuur moet gaan? God kon het mos gekeer het, maar God het 'n plan gehad. Hy wil aan die wêreld wys dat hy God is en hy wag vir hulle in die vuur. En daar is 'n eensame figuur besig om in die parskuip weg te kruip en 'n paar koringare uit te slaan. Ag pastoor, ons bid maar in stilligheid. Ons hou maar kerk in stilligheid. God bless you. God bless you. En terwyl hy so staan, toe sien God hom raak. En hy sien hier is 'n ou wat weet daar's 'n God in die hemel. En ek dink terwyl hy vanmôre na hierdie skare kyk, sien hy mense wat weet daar is 'n God in die hemel. Die God van die onmoontlike is nog op die troon. Ek moet net my fokus op hom kry en ek moet weet dat by hom is niks onmoontlik. Ag, en ek ken ook daardie vraag. Die Here sê vir hom, luister, ek wil hê jy moet die Midianiete gaan verslaan. Hy sê, Here, ek is eintlik die swakste ou in my familie. Maar luister wat sê die Here vir hom. Hy sê, Gideon, ek sal met jou gaan. Kry die manne by mekaar. En Gideon, kry 'n klomp krygers by mekaar. As ek so reg tel, dan was daar so net oor die 30,000 van hulle. En dit lyk mooi, dit lyk reg. Terwyl die Midianiete daar lê so sand aan die see. En die Here sê vir hom, luister, vra vir hierdie ouens wie's bang. En 22,000 sê ons is bang. Ai, daar bly 10,000 oor. Gideon, ek dink terwyl hulle so wegstap, probeer hulle sy aandag afkry. Gideon is besig met 'n malligheid.
Jy is besig met 'n plan wat nie gaan werk nie. Jy is besig met iets wat ons in die skande gaan steek. Los hierdie idee van jou. Los hierdie idee dat daar herlewe na die kom is. Los hierdie idee dat die wêreld gered gaan word. Los hierdie idee dat jy gaan gesond word. Los hierdie idee dat al hierdie goed met jou gaan gebeur. Ek staan eendag by 'n sieke om die siek besoek. En ek sê vir die broer, ek sê broer, glo jy God kan jou gesond maak? Ek sê ja. Ek sê ga vir jou bid en die Here gaan jou gesond maak. En terwyl ek het sê, kom sy vrou ook gelowige mense. Kom die suster in en sy sê vir hom, sê maar, ek gaan nie sy naam gebruik, sê maar Piet, maar jy weet mos, dit kan nie gebeur nie. Die dokter het gesê, jy het net 3 maande oor. En 3 maande later is hy al begrawe. Hy het sy fokus verloor. Sy aandag is afgetrek van hierdie kant af. Ek gee nie om wat die geneesheer gesê het nie. God bless hulle. Hulle doen 'n goeie werk. Ek gee nie om wat een of ander professionele ou oor jou gesê het nie. Maar Daniel sê, daar is 'n God in die hemel. En by hom is alles moontlik. Die kerk is nie gebaseer op die wetenskap nie. Die kerk is nie gebaseer op die ekonomie nie. Die kerk is nie gebaseer op die sosiale welsyn nie. Die kerk is gebaseer op die woord van God. En die woord van God sê, by ons God is alles moontlik. Don't lose your focus. Don't lose your focus. Iemand sê by pastoor, ach, dit gaan met die kerkmense, maar net soos die ouens wat nie kerk toe gaan nie. Weet nie hoekom? Want die kerkmense het hulle fokus verloor. Kerkmense het hulle fokus verloor. Ja, ons kan maar sê ja. Glo jy met jou hele hart vanmôre, terwyl jy hier sit. Jy ken jou omstandighede. Jy weet die aandag aftrekkers en trekking langs die pad. Jy weet wat hulle sê wat met jou gebeur het. Glo jy vanmôre dat in hierdie diens van vanmôre, terwyl jy na hierdie woord luister, kan jou sake verander. Steek jou hand op en sê glo. Ag nee, sê glo. Is genoeg met hierdie help van wonderwerk. Vanmôre is God se wonderwerk môre. Ons fokus verskuif. Wat sê daai koortjie? Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. Terwyl 22,000 van Gideon se manne omdraai en die ander 10 staan met lank gesigte. Hulle sê wat nou? Toe kyk Gideon op na die hemel en hy sê die Here het gesê. Halleluja. Dit is belangrik. As jy weet God het gesê, gaan niks jou van jou spoor afbring nie. As jy weet God het beloof, gaan niks jou van jou spoor afbring nie. Net wat vanmôre sê, God sal sy woord hou. God will keep his word. God will never ever forsake his word. Moenie dat iemand jou prys van jou hande uitvat nie. Moenie dit doen nie. Gideon kyk na die 10,000 en hy dink ons het daarin 10,000. Net toe hy bietjie moed skep, toe sê die Here Gideon, die mense by jou is te veel. Gideon sê vir die manne, die Here sê ons is te veel. Sê Gideon, wat eet jy voor jy gaan slaap? Het jy gesien hoe lê die Midianiete aan die ander kant? Niemand kan hulle eers tel nie. Daar is nie 'n rekenmeester in Israel wat die getal kan bepaal van die vyand wat teen ons is nie. Maar Gideon sê, ons is nie gefokus op getalle nie. Ons is gefokus op die God van hemel en aarde. Jy sien, ons moet wegkom van die getalle storie. Maak nie saak hoeveel mense in die kerk is nie, maar het maak saak hoeveel mense in die kerk word verander door die geest
en deur die woord en deur die krag van God. Dis wat belangrik is. Ons moet 'n plan maak. God het lank al 'n plan. Ons moet net inval by God se plan. En dis hoekom het baie keer met ons sleg gaan. Ons weet nie wat God se plan vir ons is nie. En hy sê, luister, ons gaan 'n bietjie water drink. En hulle kniel die 10,000 daar by die rivier en die Here sê, let mooi op, die ouens wat lek soos honde, moet jy een kant sit. En die ander ouens wat kniel en met hulle hande skep, moet die ander kant wat sit. En toe hulle klaar gelyk het, toe staan daar 9,700 aan die een kant, en 300 aan die ander kant. En iemand sê vir Gideon, ons is daarom 9,700. Die Here sê, stuur hy 9,700 huis toe. Ek gaan werk met die 300. Get your focus right. Kry jou focus op God, want jy sien, dis nie jy en ek wat die oorwinning behaal nie. Dis God wat die deurbraak gee. Dis God wat die oorwinning behaal. Hy sê, ek sal my engele aangaande julle bevel gee, en hulle sal julle dra op die hande. Pastoor, ek is desperaat vir oorwinning. Ek is vanmôre desperaat vir 'n deurbraak. Ek is desperaat om gesond te word. Luister na die woord van die Here. Moenie dat iemand jou aandag aftrek van die Here af en jou prys wat jou genesing, jou deurbraak, jou oorwinning betref van jou afroep. Ja, amen. Pastoor, ek ken hierdie situasie, sê iemand eendag vir my oor iemand se saak. 'N familielid van my het dit ook gehad en nie gemaak. Is dit? Weg by my. Ek wil nie my aandag afgetrek het nie. Ek gee nie om of jy van my hou of jy nie van my hou nie. Ek gaan my fokus nie verander nie. My fokuspunt bly die oorwinning in Christus Jesus. Snaaks mense is te bekommer wie hou van hulle en wie hou nie van hulle. Is dit nie so nie? As minder mense van jou het jy minder mense om te onthaal. Jy het minder mense om te treat. Jy het minder mense om oor te bekommer. Sien dit in 'n positiewe rigting? Ek wil vanmôre vir jou sê, al wat vir my saak maak, ek moet 'n verhouding met God hê wat 'n oorwinningsverhouding is en wat seker maak my fokus is reg. En daar die 300 man gaan af na die kamp van die Midianiete toe. En luister wat gebeur. Gideon aan die einde toe voor die son opkom die volgende môre en die 300 op hulle ramshorings geplaas en die manskappe en die Midianiete agtervolg tot in die gebergtes en daar het maar 12,000 van hulle oorgebly. Gideon, maar jy sê help nie, nana. Ek het my fokus op God. Jy sien, die Here sê, wees stil en weet, ek sal jou strydster wees. Toe Petrus se aandag afgetrek word deur die golwe, toe sink hy. Turn your eyes upon Jesus this morning. Kry jou fokus op die Here en weet in hom, tot hom en deur hom is alle dinge moontlik. Ag, dit help nie, die kerk propageer dit, die kerk preek dit, die kerk sing dit, die kerk getuig dit, maar dit gebeur nie in die kerk nie. Kry vanmôre jou fokus reg. Jou fokus is nie op die pastoor, op behoort nie te wees nie. My fokus behoort nie op u te wees nie. Dit behoort op die God van hemel en aarde te wees. Dawid, hoekom het jy gewen? Meneer, ek het nie toegelaat dat Elia my aandag aftrek nie. Gideon, hoekom het jy oorwinning behaal? Meneer, ek het nie toegelaat dat die getalle wat by my was, my omvergooi nie, want ek het geweet, God is in staat. Wat is al vanmôre in jou lewe dat jy van jou prys bereik? Ag, mense neem sulke mooi besluite in die kerk.
Maar voordat het woensdag is, is al die besluiten weer bij die achternaam komt. Vanmorgen vraag je jezelf, wat in mijn leven, in mijn naam, in mijn familie, in mijn omstandigheden, beroof mij van mijn prijs? Misschien was David zijn broer van mij kwaad. Maar hij was van kwaad net dat hij Goliath zijn kop in die hand gehad. Pastoor, wat gaan die mensen zeggen? Laat die mensen van jou zeggen net wat hulle wil. Jy het jou saak nie met mense aan. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Wat sal ons van al die dinge sê? As God vir ons is, is daar niemand wat teen ons kan wees. Weet jy, hoe sien ek die kerk? As 'n massa juigende menigte in volle oorwinning. Want Christus het oorwin en hy sê, omdat ek gewen het, is julle ook meer as oorwinnaars. Wat kan jy fokus vanmôre? Vergeet hierdie, verskoon die uitdrukking, sideline fights. Dit gaan jou nêrens bring. Hulle trek jou aandag af. Here Jesus sê vir die duiwel, gaan weg hierdie. Ek het niks vir jou te doen. Ek het niks vir jou te doen. Die kerk het niks vir die duiwel te doen. Die duiwel is verslaan. Die duiwel is gewen. Hoekom sal ons nog beïnvloed word deur sy influisteringe? Ons moet net deur een stem beïnvloed word en dis die influistering van die Heilige Gees. Weet jy wat sê die Bybel daarvan? Hy sal jou lei en leer in al die waarheid. En vanmôre wil ek huis toe gaan en sê, Here, ek gaan my fokus reg kry. Ek gaan my fokus kry op die einddoel. Op die prys wat ek gaan behaal. Ek gaan my fokus op die Goliath, op die Midianiete kry. Ek gaan my nie steur aan die geraas en die geruis rondom my. En as ons op daardie punt kan kom, as die kerk op pad na oorwinning. Wat pla jou vanmôre? Wat hinder vanmôre dat jy kan 'n deurbraak bereik? Raak daarvan ontslaan. En kry jou fokuspunt vanmôre reg. So dat jy kan uitstap, nie môre of oormôre of die volgende week nie, maar dat jy vandag weer as 'n oorwinnaar kan staan. Ek gaan net iets sê voor ek afsluit. Wanneer die Here Jesus by iemand stil gestaan het, lees ek gewoonlik die volgende. En dadelik het hulle gesien. En dadelik het hy opgestaan. En dadelik het die fontein van haar bloed opgehou. Dit het onmiddellik gebeur. God does not work in payments. God werk nie in paramente nie. Die Here doen die ding. As jy reg is, God is altyd reg. En vanmôre, in hierdie diens, onder hierdie boodskap, sê Here, van hierdie môre af, gaan ek op oorwinning kom. Ek gaan hierdie ander goed eenkant stoot. Niks maak meer saak nie. Ek is op pad na die kop van Goliath. Jy reg daarvoor.